Wet 7 seëningsvideo's vir prinsessies wat TLC benodig, week 14. Ek het in 'n klein dorpie groot geword. Die hoogtepunt amper van die jaar was die jaarlikse skou. Ek was 'n groot sakker vir al die rides wat aangebied was. Die rollercoasters, die big wheel. Ek sal my sakgeld vir maand lank spaar net om al die beste rides te gaan ry vir daardie week. So soms wanneer daar 'n slegte of 'n mundane tyd voor my voorles, sal ek gereeld bid: Here, maak het so excited, so exhilarating, soos die jaarlikse skou vir my was. Hoe opgewonde is ons nie as kinders nie, met sulke klein excitements nie. Maar mag ons weer bid om daardie excitement van 'n laerskooldogtertjie oor 'n skou terug te kry. Despair beteken die angs dat elke dag dieselfde gaan wees, sonder enige hoop, sonder enige opwinding. Mag ons bid daarteen, want despair se groot boetie is depressie. So mag ons bid om weer so opgewonde te wees oor excitement, oor 'n pretpark, soos wat ons was toe ons kinders was. Ek glo dat God konstant met ons wil praat. Die bos het nooit opgehou brand nie, net soos die bos gebrand het met Moses. Daardie bos van God se konstante begeerte om met ons te kommunikeer, het nooit opgehou brand nie. God kan met ons praat deur die series wat ons kyk, of deur flieks wat ons kyk, deur billboards langs die pad. Dis my wens en my begeerte vir jou vandag. Mag jy vandag konstant God se stem hoor, al is dit deur 'n billboard. Dis een van my gunsteling slagspreuke ooit. God praat met ons deur billboards. God praat konstant met ons. Op dae wat ek moeg is, drink ek gewoonlik baie plas om weer vir my energie inspuiting te gee. Maar die baie plas werk nie vir die dae wanneer jou gees of jou siel moeg is. So mag God jou verfris en verkwik vir die dae wanneer jou gees of jou siel moeg is. Mag God jou optel en jou dra, jou optrek, op die dae wanneer jy net so uitgeput en moeg is. Mag God jou vervul opnuut met sy Heilige Gees, sodat jy nuwe krag het, dat dit voel asof jy baie plas is wat deur jou are pomp, dat jy opstyg met nuwe energie en nuwe krag deur sy Heilige Gees, sy baie plas Heilige Gees. Daar is hierdie kragtige versie in die Message Bible in Psalm 1, waar God beloof dat elke dag vir hom is soos ons verjaarsdag. Ons kan enigiets klein van hom af. Ons het al in vorige video's gepraat van om bol te wees, maar vandag mag ons daardie Bybelversie iewers journal om dit ons in te maak. Dat God staan elke dag voor ons en sê, "Today is your birthday. Claim from what you want." Ek het nou onlangs die konsep geleer en dis 'n lewendige woord, 'n big switch. Ek glo ons elkeen het in ons siel verskillende knoppies of triggers wat gedruk kan word, wat maak dat ons op sekere maniere reageer. Dalk kom jy van 'n geskiedenis van verwerping, so jy is gewoond daaraan, wanneer jy verwerp word om 'n manier rondom jou te bou. Jesus het gekom om vir ons nuwe maniere van dinge te leer. In die Ou Testament staan daar van 'n tand vir 'n tand, maar Jesus leer ons om ons vyande lief te hê en seën uit te spreek uit hulle. So mag God as hierdie vandag en ons elkeen die klopjes gaan neutraliseer, soos 'n peach sweet, wat die vyand vir ons geleer het en ons inskryf in sy nuwe koninkrykskool van nuwe beginsels, sodat ons meer die saadjie sal plant daagliks van sy koninkryk. Net soos hierdie klip vanuit Anne with an E, mag God ook vir jou beauty for ashes gee, daardie mooigheid wat opgesluit is in al jou gebroke dinge. Mag jy 'n geseënde week hê. Die to be able to give my bosom friend something like this. Just broken. I think broken things have such a sad beauty. After years of story and triumph and tragedy infused into them, they became much more momentous.